Goeienaand allemaal, ek is reg opgewonden om vanavond met julle hierdie boodskap te deel. Na vanoggend se asemrowende boodskap wat pastoor Gert vir ons gebring het, is daar ook een baie diep betekenis daarin gewees en ek wil verder bou op daai boodskap. Vir my die kerngedachte was dat ons moet opstaan uit ons omstandighede. Die Here roep ons, ek hoor sy stem, staan op, staan op. Staan uit die omstandighede op en volg hom en kom in oorwinning oor jou omstandighede. En ek gaan vir ons uit Matteus 28 lees, en vir die van julle wat graag dit wil volg, kan julle Bybels daar oopmaak ook. Ek dink kom ons buig net gou die hoofde en dan begin ons dit met gebed. Vader, ons open met gebed, ons gee die verrigting oor in die hande, Here. Ons vra dat die Heilige Gees ons sal lei, dat ons oor en oos oop gaan, Here, dat ons die boodskap sal kan ontvang, Vader. Plaas 'n salwing op die woord, Here, daar waar hy gaan en daar waar hy gehoor word, dat ontvang kan word en deel van ons kan word, Here, dat ek kan oorgaan tot 'n daad, Vader. Ons dank en prys U vir alles wat die Heilige Gees vir ons doen, alles wat ons openbaar ook, Here, en ons prys en verhoog U naam bo alle name, in Jesus naam. Amen. Nou, ek gaan sommer dadelik begin, Matteus 28 vers 1. Na die Sabbatdag, toe dit sonoggend begin lig word het, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Nou, hier sien ons dat Maria het na die graf gaan kyk, en dit is nou natuurlijk 3 dae na Jesus nou na hy gekruisig is, en hy was al vir 3 dae in die graf gewees. En Maria aanvaar dat Jesus dood is, en daarom kom sy ons nou na die graf om na sy graf te kom kyk. Daar is nie 'n wonderwerk wat nou verwag word nie. Maria dink nie dat sy die graf gaan leeg vind nie. So sy aanvaar Jesus se dood. Sy aanvaar dat sy gaan Jesus nou by die graf kry. Jy weet, en dit gaan so met ons omstandighede. Ons begin naderhand te aanvaar dat, jy weet, dit is nou maar hoe dit moet wees. En hierdie dood wat in ons lewe intree deur ons omstandighede, aanvaar ons net. Ons kan nie sien dat daar vir ons uitkomkans is nie. Ons kan nie sien dat dit moontlik is dat daar verandering in ons lewe kan plaasvind nie. Maar hier kom die Here in Jesaja 43 vers 13 en hy sê vir ons, want ek die Here jou God gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie. Ek help jou. Jy sien, die Here wil ons help. En ons lees dan verder, ons lees in vers 2, skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'n Engel van die Here het van die hemel af gekom, na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit soos sneeu. Jy weet, en hoe dikwels gebeur dit nou nie in ons lewe nie, die Here kom en hy rol eintlik daai klip weg. Hy maak vir ons 'n deur oop sodat ek en jy kan opstaan uit ons omstandighede. En die Here wil ons help. Ons sukkel net om partykeer sy hulp te kan sien en dit kos partykeer 'n aardbewing in ons lewe net om wakker te skrik, net om te besef dat Jesus, maar wag, die Here is actually regtig besig om my te help hierso. Jy weet, partykeer omdat ons nie altyd verstaan hoe die Here werk nie en hoe hy ons help nie, sien ons nie sy hulp is raak partykeer nie. Daai klip is al weggerol. En dan moet iemand net kom en jou so bietjie kom skud, so dat jy net sê, "Jesus broer, kyk wat die Here al vir jou gedoen. Jy kla die hele dag oor al jou oor dit en jy kla oor hierdie omstandighede en jy kla oor jy het nie genoeg geld en nie genoeg dit en nie genoeg dat nie, maar kyk wat die Here vir jou gedoen. Jy het kos in jou huis en jy het 'n dak oor jou kop en ons sien hierdie goed nie raak nie, want ons gaan dood in ons omstandighede. En vandag is dit tyd op dat jy moet besef dat ons moet opstaan uit die dood uit hierdie omstandighede uit. En ons moet nie vrees hê nie. Ons moet weet dat die Here is daar om ons te help. Nou vers 4 lees ons, na hierdie klip nou weggesloot is deur die engel van skrik vir hom, en die wagte gebewe en soos dooies geword. Die 53 vertaling sê dit natuurlik vir ons baie mooi. Hulle sê van vrees. Vrees het oor hierdie wagte gekom. Hulle het gebewe en hulle het soos dooies geword. En dis nou eintlik presies wat gebeur ook dan nou. Jy weet, die Here wil ons help. Hy maak vir ons 'n deur oop, hy maak vir ons 'n weg oop om op te kan staan uit ons omstandighede uit, maar die vrees pak ons beet. Ons weet nie wat ek kan toe meer nie, want hierdie kant druk jou omstandighede en hierdie kant voel dit vir ons die Here help ons en hierdie vrees oorweldig ons.
en dan in ons stagneer. Ons krijg nie recht om op te staan nie. Ons hoor die stem van die Here sê, staan op, en ons bly lê. Ons omstandighede word ons graf. En dan sien ons hier in vers 5, toe sê die engel vir die vrouwe, nou spreek hy die vrouwe aan. Die vrouwe was net so bang, Maria was gevul met vrees. Julle moet nie bang wees nie, ek weet julle soek Jesus wat gekruisig word, en die Heer geef ons een sleutel, hy sê, luister, dit maak nie saak hoe jou omstandighede is nie, dit maak nie saak wat gebeur, ek roep jou, ek sê vir jou, staan op uit die omstandighede op, moet nie dat die vrees jou oorweldig nie, en die geheim is ons, soek Jesus, ons moet Jesus begin soek, want Jesus is vir ons die opstanding, Jesus het opgestaan uit die dood uit, Jesus het die dood oorwin, Jesus het opgestaan sodat hy vir ons een plek kan gaan voorbereid. Jesus het opgestaan sodat ons die Heilige Gees kan ontvang. Jesus het opgestaan sodat ons oorwinning kan ontvang. En daarom as ons opstaan, ons moet Jesus gaan soek, want ons het Jesus nodig om op te staan. Ons kan nie uit ons eie uit opstaan nie. En Maria het kom hier en hulle is vreesbevange, hulle is op soek na Jesus gewees. En ek en jy, wanneer ons onder omstandighede vastgevang is, wanneer die vrees oor ons lewe heers, ons omstandighede amper ons graf begin word, begin om die Here te soek. Roep sy naam, hy is daar, hy wil jou help, jy lees dit recht deur die Bybel, die Here is daar, en hy is met jou, hy wil jou help, en hy is, elke tree wat jy gee, is die Here met ons, en al wat ons moet doen, is om sy naam uitroep, en ons moet glo, ons moet vertrou, ons moet om gaan begin soek. Matteus 7 vers 7, sê ook vir ons, jy weet, bid en vir jou sal gegee word, soek, en jy sal vind en klop, en vir jou sal oopgemaak word, en hierdie is een daad, ons moet aanhou, wanneer ons vastgevang is in die omstandighede, en ons wil opstaan uit die omstandighede, ons wil opstaan uit die doodheid, soek die Here Jesus Christus in jou lewe, bid, bid, en klop, klop aan die deur, dat die Here oopmaak. Nou, wie sê die engel vir hulle, in vers 6, hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos hy gesê het, kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het, en onmiddellik sê die Heer van jy weer, so, dit is wat met ons gebeur, ons het nou weer die soek, ons weet ons moet om nou soek, ons kan nie uit die doodheid opstaan, sonder die Here nie, nou soek ons om, maar ons gaan soek om op verkeerde plekke, ons gaan soek om by die kruis, ons gaan soek om by sy opstanding, maar die Heere Jesus Christus is met jou, hy is by jou, die Heere sê vir my, daar in Johannes 6 vers 56, as jy my lichaam eet, en van my bloed drink, is ek in jou, en jy in my, die Heere is binnen in ons, die Heere is saam met ons, as jy sy naam roep, die Heere is hier by jou, en jy het nie nodig om ver te gaan soek nie, want die God, sodra jy hom aangeneem het, as jou saligmaker, en die verlosser van jou lewe, die koning van jou lewe, en jy herken hom as die Seun van God, dan is die Heere by jou, elke dag, elke minuut, elke seconde, en dan wil ons om op ver plekke gaan soek, en ons dink, ons het hier die enorme soektocht nodig, en ek wil vandag net vir julle sê, die Heere is by jou, hy is met jou, en hy woon binnen in jou, en al wat jy moet doen is, jy moet net aanhou bid, en wanneer jy hom soek, soek hom binnen in jou, soek hom in jou gedagtes, soek hom in die woord van God, want hy is die woord van God, en dis van jy hom gaan vind, En jy het nie nodig om ver te gaan soek nie, jy het nie nodig om wat is die Afrikaanse woord libraries, jy het nie nodig om biblioteke leeg te gaan lees, om die Heere Jesus te vind nie, hy is in sy woord, Johannes 1 vers 1 sê vir ons, hy is die woord. Vers 7, kry hulle opdracht, gaan gauw en sê vir die disciples, hy is in die dood opgewek, en hy gaan julle vooruit na Galilea toe, daar sal julle hom sien, dit is wat ek vir julle moes sê, en onmiddellik kry Maria hulle al klaar die eerste opdrag, om die evangelie te gaan verkondig, en dit is die blye boodskap, dat Jesus Christus opgestaan het, en ek wil vandag vir jou sê, dat as jy wil opstaan uit jou omstandighede, begin die woord van God te verkondig, begin mense te vertel van Jesus, gaan dra die blye boodskap oor aan ander mense, vertel hulle hoe lief die Heere hulle, vertel hulle wat die Heere als in hulle leven kan doen, vertel hulle hoe almachtig is ons God wat ons dien, en dat hy is levend en krachtig, vertel hulle van sy woord, een woord wat levend en krachtig is, begin die evangelie te verkondig,
En dit is ook een opdracht aan ons elkeen. En dit gaan maak dat jy daai doodheid opstaan, uit daai omstandighede kan opstaan. Maar, en jy gaan die evangelie verkondig. En hoor wat sê die woord, hy sê, gaan vooruit. Gaan vooruit. Moenie terugkyk nie, moenie terugkyk nie. Hoor wat gebeur verder in die woord. Hulle het toe haastig van die graf al weggegaan, bang, maar bly. En hulle het gehardloop en dit aan die disciples vertel. So hier gaan hulle gaan om hierdie blye evangelie te gaan verkondig, maar hulle het nog vrees in hulle. Hulle is bly, maar met vrees. En hoe gebeur dit met ons? Ons wil ook die evangelie begin deel en ons begin opstaan uit ons omstandighede. Ons staan op uit die doodheid. Ons staan op uit die grafheid. En nou het ons een blye hart. En ons het die blye boodskap van opstanding en van oorwinning in ons hart. En ons wil het gaan deel met mense. Maar ons het een vrees. Ons is bang. Wat gaan die mense sê as ons eers skielik met hulle oor die Here praat? Vir 30 jaar of 35 jaar het ek saam met hulle gedrink en saam met hulle gekuier en ek het gevloek en geremoer en ek was nie een voorbeeld nie. Wat gaan die mense nou van my dink as ek eers skielik vir hulle vertel van Jesus en Jesus' liefde en ons moet nie kwaad met kwaad vergeld nie en ons moet nie linker of die rechterwang dra want ons moet die linkerwang slaan draai die rechterwang en dis heeltemal 'n omgekeerde wie jy ook al is, en nou het jy vrees, jy het vrees om die evangelie te gaan verkondig, en die Here sê, moet nie bang wees nie, gaan vorentoe, beweeg vorentoe, stap vorentoe, moet nie terugkyk nie, moet nie na die ou self kyk nie, want die oomblik wat jy omdraai, na die ou self kyk, die persoon wat jy was, na jy het jy omstandighede opgestaan het, jy is een nieuwe skepsel in Jesus Christus, die oomblik toe jy daar opgestaan het, uit jy omstandighede, en die Here sê, kom, staan op, en jy staan op, het jy een nieuwe persoon geword. Moet nie omdraai nie, ons lees in Lot, dat Lot en sy hele familie was op pad na die dood toe gewees, so in Gomorra het die Here gesê, gaan ek vernietig, en dit was Lot se pad gewees, hy het nie eens geweet, dat die dood om in die dood in die oë staar nie, dat die dood om die draai is nie, en die engele sê vir hom, gaan, trek weg, maar moet nie omkyk nie, en ek sê ook vandag vir julle, gaan verkondig die blye boodskap, sonder vrees, en moet nie omkyk nie, moet nie terugkyk na die ou persoon wie jy was nie, want die mense wil jy moet terugkyk na wie jy was, so dat jy nie die boodskap kan uitdra met boldness nie, met die kracht wat die Here vir jou gee nie, die dynamis kracht wat die Here gebruik het om Jesus uit die doodheid te laat opstaan, is in jou, en jy moet die boodskap daarmee gaan uitdra, en jy kan dit nie doen as jy vrees het nie, en kyk wat gebeur met Lot se vrou, toe sy omkyk, toe verander sy in 'n soutpilaar, die oomblik wat jy omkyk, en terugkyk na wie jy was, gaan jy teruggaan na wie jy was, jy gaan teruggaan na jou omstandighede toe, jy gaan teruggaan na jou graf toe, en die opstanding wat jy saam met Jesus ervaar het en beleef het, gaan te vergeefs wees, dit gaan verniet wees, dit gaan vir jou geen betekenis hê nie, dit gaan vir jou verlore raak, skielik het Jesus daar voor die vrouwe gestaan en hulle gegroet, hulle nader gekom, sy voete gegryp en hulle het om ontbid en toe sê Jesus vir hulle, moet nie bang wees nie, gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien. En die Here sê vir ons vandag ook dat as ons aanhou, as ons sy evangelie begin uitdra, as ons sy woord begin lees, hy gaan ons ontmoet op daai pad, ons gaan elkeen van julle wat verlore is, gaan op een Damascus pad, gaan jou ontmoeting met Jesus Christus hê. Jy gaan opstaan uit die doodheid, jy gaan een nieuwe skepsel word, en jy gaan met nieuwe kracht bekrachtig word, autoriteit, jy gaan boldness hê, en jy gaan vorentoe beweeg, en jy gaan nie terugkyk nie, jy gaan sy woord uitdra, en die Here gaan saam met jou wees, jy gaan hom langs die pad ontmoet, hy gaan langs die pad tree vir tree verder saam met jou stap, en jy hoef nie alleen te gaan nie, jy het nie nodig om hieroor te vrees nie, jy het nie nodig om te worry wat die mense van jou gaan dink nie, al wat belangrik is, is wat dink God van jou, maar nou wil ek vir julle een baie belangrike tekstvers lees, en dis vers 11, terwyl die vrou op pad was, kom partye van die wacht in die stad aan, en vertel vir die priesterhoofde alles wat gebeur het, die priesterhoofde het saam met die familiehoofde vergader, en die volgende plan gemaakt, hulle het vir die soldate een groot som geld gegee en gesê, julle moet sê, sy disciples het in die nacht gekom en sy lichaam gesteel, terwyl ons geslaap het. Sê wat gebeur? Die Here staan uit die doodheid op, hy oorwin die dood.
En die duivel wil nie hê dat die mense dit moet weet nie. Die duivel wil nie hê dat hierdie woord by mense moet uitkom nie, want as ons daarom begin glo, dan gaan ons kan glo dat ons gaan ook nie sterwe nie. Die wat in Christus glo, sal saam met hom die ewige lewe beerwe. En die duivel kom en hy gebruik aardse dinge om die mense weg te kry van die Here af. Geld, mammon. En dit word vir hulle geleer. Die 53 sê dit ook vir ons so mooi. Hulle, dit word vir hulle ingeboor, ingeleer. Dit word vir hulle gememoriseer, sodat hulle nie 'n fout kan maak wanneer hulle die valse boodskap oordra dat die Here nie opgestaan het nie, maar dat hulle sy disippels was. En wanneer ek en jy dan nou uit die doodheid opstaan, uit ons omstandighede opstaan en die Here het ons daai deur oopgemaak en alles is besig om beter te raak en ons het hierdie boldness en ons begin hierdie woord te verkondig en ons begin die blye boodskap uitdra, dan beraam die duivel planne om jou paadjie kort te knip. En die meeste van die tyd gaan hy dit reg kry met aardse goed soos geld en jou besittings of jou lewenstyl. En jy weet, ek sien dit so baie. Ek sien mense wat in hul omstandighede besig is om dood te gaan, te vergaan. En dan kom ons en ons bid, en ons bid saam vir weke, maande. En dan kom die Here en hy lig daai persoon uit daai omstandighede uit. En daai persoon kry hierdie vuur in hom. En hy begin woord met mense te deel by die werk en hy vertel vir die mense hoe die Here hom help en hoe die Here 'n verandering in sy lewe maak. En dan keer sy lewe terug na normaal toe. Sy finansies keer weer terug en hy het weer geld en hy begin van die Here te vergeet. En hy kry weer sy normale lewenstyl terug en hy begin van die Here te vergeet en dit is so hartseer. Ek raak spoon hartseer as ek nou daaraan dink dat die oomblik toe die na die Here hulle gehelp het, na die Here, na hulle opgestaan het uit die doodheid. Van hierdie mense kom en hulle word gedoop en ons doop hulle en ontvang die Here en hulle staan op en hulle word 'n nuwe skepsel. En dan sodra hulle lewe weer terugkeer na normaal toe, in plaas van om vorentoe te kyk en aan te hou met waarmee hulle besig was, dan hou hulle op. Hulle voel nie goed, hulle is nou reg. Hulle het nou die Here gebruik amper vir 'n fix. En hy het hulle nou uit hulle probleme uitgehelp en hulle nou op 'n plek gesit waarvan hulle nou en nou is hulle weer gemaklik met hulle lewe. En dan hou hulle op om hom te aanbid, hulle hou op om kerk toe te gaan, hulle hou op om van Jesus te vertel en sy blye boodskap te verkondig en hulle stagneer. En party mense as gevolg van hierdie armoede wat hulle oorheers het, raak so geheg aan hulle besittings dat dit vir hulle afgode raak in hulle lewe. Jy weet, enigiets wat tussen jou en God staan is 'n afgod. En die kleinste dingetjie, 'n televisie of 'n telefoontjie, dit maak nie saak wat nie, raak ewe skielik vir jou so kosbaar dat jy sal dit nie kan weggee nie. Want dit raak vir jou 'n afgod, want jy is so bang dat sonder dit, hoe gaan ek dan weer sukkel? Jy's bang en jy het vrees oor jou dat jy weer sal terugverval in daai ou omstandighede. En wat doen jy eintlik? Jy's besig om terug te kyk. Jy's besig om terug te kyk na jou ou lewe. En jou ou lewe is weer besig om jou nuwe lewe te word. En daai hele lewe van jou gaan weer in 'n sirkel, gaan in 'n patroon, 'n sirkelpatroon beland. En jy gaan weer voor die deur kom waar jy die Here weer gaan nodig kry. En jy gaan weer nodig hê dat die Here jou moet laat opstaan uit die omstandighede uit. En ons bring dit oor onsself en dit is so hartseer dat ons bereid is om dit prys te gee. Jy sien, die Here sê ons moet volhard. En ons kan dit sleg doen in gebed. Ons kan dit sleg doen as ons hom aanhou soek. Jy sien, ons moet hom nooit ophou soek nie. Die Here het nie een keer vir Maria tot na haar hom gekry. Die Here het nog steeds gesê, hou op om my te soek. Hy het gesê, gaan weer, gaan vertel vir my disippels. En dan gaan julle my weer sien. En dis weer 'n opdrag. En ons moet aanhou. Jy moet elke dag gemeenskap hê met jou Here Jesus Christus. Want ons is net so sterk soos wat ons in Jesus Christus is. Want in hom is ons tot alles in staat. En as ons dra ons buite om beweeg, dan val ons. En ons omstandighede kom soos 'n stormwaters weer oor ons. En dan het ons onsself in die moeilikheid. En dis die plan van die vyand, want hy wil jou afsny. En hy verlei jou in die wêreldse dinge. Daarom sê Paulus, ons moet die sondige natuur, ons moet nie onsself gelykvormig aan hierdie wêreld nie. Daai sondige natuur moet ons nou een kant toe stoot. Die wêreld moet ons een kant toe stoot. Ons moet eienskappe van Christus begin uitleef. Die Heilige Gees is aan ons gegee. En daar's vrugte van die Gees wat ons moet uitleef in ons lewe. Die Here sê dat alles wat aan hom behoort, behoort nou aan jou. En hy deel alles met jou.
Jy is een erfgenaam, een mede erfgenaam in Christus Jesus. En as jy een mede erfgenaam in Christus Jesus is, moet jy vandag verstaan dat Jesus het opgestaan, nie net omdat te wys dat hy die dood kan oorwin. Hy het opgestaan so dat hy vir ons een plek kan gaan voorbereid. Hy het opgestaan so dat ons die Heilige Gees kan ontvang, wat elke sekond van hierdie dag met ons is. En sy opstanding is daar krag. En hy krag is nou in jou en my. En wanneer ons uit hierdie omstandighede uitsit, dis wat ons uit omstandighede oplig, is die krag in Christus Jesus. Jy kan nie self uit die omstandighede kom nie. En dan moet ons vooraan ons kyk, ons moet nie teruggaan, ons moet vooruit jaag, ons moet hardloop om haar evangelie te gaan verkondig. En ek wil afsluit met, vanaf vers 16, die 11 disciples het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jesus hulle beveel het om daar te gaan. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. En dis ironies dat daar 11 disciples was, want die nommer 11 beteken verandering. En ons gaan sien ook in Genesis 23, waar Jakob amper in sy beloofde land nou moet inbeweeg, en hy het nou hierdie ontmoeting met die Here gehad, en dis waar hy in een striwel met die Here gegaan het, waar die Here sy jibbeen beseer het, en hy het sy 11 seuns vooruitgestuur, en sy vrou vooruitgestuur, omdat hy bang was dat sy broer Esau hulle sou doodgemaak het. Maar op daai punt en op daai plek het hy ontmoeting met die Jesus, met die Here gehad. En die Here herdoop hom en Jakob word Israel en bring 'n verandering. En daai 11 disippels het gekom en het 'n verandering gebring en die Here kom en hy gee vir ons ons opdrag in vers 19 en 20. Gaan dan heen na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot in die volëinding van die wêreld. En hier kom ons opdrag. Ons moet uitgaan, ons moet die woord gaan verkondig. En ons begin by die opstanding van Jesus Christus. Want voor dit is daar nog geen opdrag gewees nie. Die Here kom en hy staan uit die dood het op, hy oorwin die dood. En hy sê vandag vir jou en vir my, dat daai omstandighede waarin jy vaskyk, kyk mooi, gaan soek hom. Hy klaar vir jou die steen weg laat rol, die deur is oop, staan op uit die omstandighede, beweeg vorentoe, kom in 'n beweging vorentoe, en begin die blye boodskap, begin die blye boodskap van die evangelie te verkondig, en bring dit aan mense. En moenie omkyk nie, moenie terugkyk nie, moenie uit vrees omdraai en terugkyk na jou ou lewe, wie jy was, waar jy vandaan kom nie. Kyk voor jou, moenie jouself bekommerd oor mense goed nie, moenie dat jy omgekoop word met mammon of met besittings nie. Daar's net een God, en ons almal ken hom. Dis die almagtige God, hy is lewend en kragtig. Mammon moenie jou God raak nie, jou besittings moenie jou God raak nie. Moenie omgekoop word nie, moenie omkyk nie. Beweeg vorentoe. En elke keer as jy vorentoe beweeg, gaan jy Jesus ontmoet. En gaan Jesus deel word van jou lewe. En hoe meer jy vorentoe gaan, hoe groter deel raak die Here van jou lewe. Dit is amper soos trappe wat jy klim. En dit hou net nooit op nie. En daai verhouding wat jy het met die Here raak net meer spesialer en meer spesialer. Ons kan nie sonder Jesus nie. En ons dank hom vandag vir daai opstanding. Paar duisend jaar gelede. Sonder dit was ons nie vandag hier nie. En dit is my boodskap in julle vandag. Staan op, hoor die stem van die Here wat vir julle sê, staan op, gaan soek hom, klop, bid, volg hom, maak hom deel van jou lewe, verkondig sy evangelie, en moenie omkyk nie. Baie dankie, kom ons sluit die hoofde. Here, my gebed is dat ons almal in krag sal vorentoe beweeg, Here. Dien om ons krag, Vader, autoriteit, dat ons sal opstaan uit ons omstandighede, Here, dat ons arbeiders van die koninkryk sal word, Here, en dat ons sal deel aan die erfenis, Vader, dat ons U naam sal groot maak daar buite, Here, dat ons mense van U sal vertel, Vader, dat nie een van ons uit vrees dit sal doen, Here, maar dat die Heilige Gees vir ons sal boldness gee, soos U sê, U het vir ons 'n vrees gegee, U het vir ons 'n gees gegee van vrees nie, Here, maar van kindskap, Here, so dat ons U kan noem die Abba Vader, Here. Daarom dank en prys ons, Here, dat ons kan
met vrymoedigheid naar U te kom, Here, dat U hand van altijd oor ons is, Vader, en ons plaas ons leven in U hand, want ons weet, Here, in U hand is net liefde, in U hand is sagmoedigheid, nederigheid, en ons weet, Here, dat U het ons baie lief, so lief het U ons, dat U die enige gebore seun vir ons gegee het, Here, Jesus Christus, Here, op die kruis het Hy vir ons gesterwe, en die dood het Hy oorwin, Vader, zodat ik en U vandaag kan leven, zodat ons kan leven in Christus, zodat onze leven kan hier op aarde in oorvloed, Vader. Ons dank U vir Jesus, Here. Mag die Heilige Geest ons toerus, Vader, om sterk te staan, gelovig te staan, en dat ons voorin te sal kom beweeg, dat ons in een beweging zal komen, Vader, en dat ons hier sal stilstaan en omkyk, Here. Dank U, Here, dat ons ook ons self sal verkoop of uitverkoop vir dinge van hierdie wereld, Here. Maar in Christus het ons alles in oorvloed, Vader. Here, ons dankie en ons prysie. En dit is mijn gebed vanavond. Amen en amen. Julle moet een wonderlijke dag hê. En julle moet altijd onthou dat die Here is rarig met ons. Jy weet, ek het vanmiddag toe ek gaan vleis koop by my, vir my vrou, so ek moet gaan op die slag, hy stop, toe gaan koop ek gauw vleis daar wat ons vanavond gaan eet. En staan daar ou met een motorfiets, bezig om op die motorfiets te klim, wat hy net by die slaghuis was, en hy raas met een van die haweloose mense waar daar staan en bedel. Nou, ons allemaal weet, ons is in isolatie. So, nou wil hy by die haweloose wees, hoekom is die persoon nie in isolatie? Hoekom is hierdie ou nou hier buiten bezig om vir geld te bedel? En ek dacht by myself, jy is maar, hy is so vastgevang in sy levensstijl, dat hy nie eens kan besef dat daar mense nou daar buiten is, wat geen inkom het, wat geen inkomst het nie. Hulle mag nie gaan bedel op die straat, want ons allemaal is onder isolatie, ons allemaal is in afsondering. En die levensstijl van hierdie persoon is van so hard, dat hy kan gaan vleis koop, en hy gaan op sy motorfiets klim, en hy gaan huis toe ry, en hy het nie rare gesaak met hierdie haweloose nie. Dit is, hy weet precies waar sy maaltijd vandaan kom, hy het hom gekoop, maar hierdie haweloose persoon weet nie waar sy volgende maaltijd vandaan kom nie. En ek wil vandag vir julle sê, ek wil met dit afsluit, dat daar so baie mense tans in Suid-Afrika en in die wêreld, wat nie weet waar hulle volgende maaltijd vandaan kom heen. Daar is besighede wat toe is, wat die salarisse kan betaal nie. Hierdie is nie die tyd dat ons in ons gemaklikheid moet sit, en net in ons self ding. Hierdie is die tyd wat ons moet die Here se eienskappe moet uitdra en uitbeeld. En dit is eienskappe van vrygewigheid, liefdadigheid, liefde, goedertierendheid. Ek weet, ons moet in afsondering wees, maar gaan kyk na jou handbierman, gaan kyk of hy raait is, gaan kyk of hy kos het, en as jy extra het, geef hom. Dus hierdie is die tyd wat ons rarig moet saai, en hierdie is die tyd wat het gaan saak maak. Jy weet, wanneer jy die minste in jou huis het, en jy kan saai, dan moet jy weet, jou seëning is soveel groot. Ek kom daar aan die verhaal van die weduwee, toe sy al minste in die offerkis gegooi het, dit was so min, dat sy kon het net so al gelos het, maar die Here kom en hy sê vir allemaal dat, dit wat sy hier ingegooi het, is meer werk as alles wat hulle alreeds daar ingegooi het, want sy het alles wat sy gehad het ingegooi. Jy weet, en die Here wil hê dat ons moet rarig begin uitkyk na mekaar, ons moet vir mekaar sorg, ons moet na mekaar omsien, en hier is die tyd waar dit rarig gaan saak maak, en waar ons rarig vir die mense moet wys, dat ons is rarig oprechte kinders van God. Ons is nie net kinders van God op Sondag. So dink daar oor en reik uit na jou naaste. Hoe sê die Here, ons met ons naaste lief hê, soos ons self. Doen aan ander wat jy in jouself sal doen. En ek sluit dit af. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê, en ons hoop, ons sien julle môreoggend, en ons hoop dat almal gesond en vol krag gaan wees in nuwe lewe, en ons weet het som ons verklaar dit in Jesus naam, Jesus seëninge en oor almal van julle, Jesus liefde vir almal van julle, en ek groet julle op met Jesus liefde. Amen en amen.